sy was, maar is Kamele 6 jaar oud, toe ek haar vir die eerste keer ontmoet het. Ek ry gewoonlik die 4 kilometer af strand toe, elke keer as ek voel dat die wereld vir my te klein beginne word. Sy was bezig om 'n sandkasteel of iets te bou. En toe sy opkyk, kyk ek in die prachtigste blauw oogies vas. Dit was so blauw soos die see self. Hallo, sê sy. Ek antwoord met 'n knik van die kop. Nou nie juis in 'n bui om te bodder met 'n klein dogtertjie op die strand waar ek alleen wil wees nie. Ek bou, oom, sê sy. Ja, so sien ek. Wat bou jy? Ek gee nou nie juis om wat sy bou nie, hoekom sal ek nou omgee wat sy bou? Eintlik plaas hy my. Ag, ek weet nie, oom. Ek voel maar net lus om in die sand te speel en dit deur my vingers te voel gly. Dit is so lekker. Wil oom dit nie ook probeer nie? Nee, ek het nie nou tyd vir dit nie. Maar die idee trek my nogal aan. En ek trek my skoene uit. 'N strandlopertjie sweef verby. Kyk oom, sê sy. Dis 'n vreugde, sê sy. Dis 'n wat? 'N vreugde, oom. Mama sê dat 'n strandlopertjie vir 'n mens vreugde bring, oom. Die strandlopertjie verdwyn oor die duin. Kwaai vreugde, mompel ek vir myself. Hallo, pyn. Ek draai om te loop. Depressie het aan my geknaak. My lewe was een groot gemors. Ag, sê my oom, wat is jou naam? Ek sien hierdie dogtertjie gaan nie maklik tou opgooi nie. Robert, sê ek. Robert Petersen. Goed, oom, ek is Wendy en ek is 6 jaar oud, oom. O, hallo Wendy, sy gichel. O, jy snaaks, oom, sê sy. Ek lag, ten spuite van die donker wolk wat oor my gemoed hang, en ek stap aan. Haar klokhelder gichel lachie volg my die heel pad. Kom weer, meneer Petersen, skree sy. Kom so dat ons nog 'n gelukkige dag kan hê. Na 'n paar dae van onbeheerste boyskels, frustrerende vergaderings en 'n ou kranklike moeder, het die son een oggend so vrolik geskyn dat ek die skorrelgoed water van my hande afgeskud het. En ek het vir myself gesê: "Robert, jy het 'n strandlopertjie nodig vandag. Die heerlikste soutseelig wag vir my." En ek gryp my jas, want die windjie is ysig, maar ek stap aan en ek probeer die rustigheid van die strand indrink. Daar die rustigheid wat ek so bitter nodig het. Hallo meneer Petersen, roep die dogtertjie my alweer. Wil jy saam met my kom speel, meneer Petersen? Wat het jy in gedagte? Ek voel al vies vir hierdie inbreuk op my gedagtes. Ag, ek weet nie, oom. Wat dink jy? Wat van Kennetjie? Vra ek half sarkasties. Haar klokhelder lachie weer klink oor die strand. Nee, oom, ek ken nie daai speelietjie nie. Nou maar, dan loop ons sommer maar nie. Ek kyk af na die lewendige figuurtjie. Ek kan nie help om die delikate bleek gesiggie raak te sien nie. Waar bly jy? Vra ek. Sy wys met haar vingertjie. Daar ander kant, oom, sê sy. En sy beduie in die rigting van 'n paar somerhuisies waar haar staan. Dis daarom baie snaaks, dink ek, om in die winter in somerhuisies te kom bly. Sê my, waar gaan jy skool? Nee, oom, ek gaan nie skool toe nie, want mama sê ons is nou met vakansie. Sy babbel aan mekaar terwyl ons met die strand afstap. Maar my gedagtes is baie,
baie ver weg. As ek later huis toe ry, sê Wendy vir my dat het 'n baie lekker dag was. Baie dankie oom, ek glimlag vir haar. Snaaks genoeg, ek voel ook sommer self beter. 3 weke later jaag ek af na die strand toe. Dinge het nou net te veel vir my geraak. En ek is nie in 'n bui om eers vir Wendy te groet nie. Ek sien iemand op die somerreisie se stoep sit. Dis seker Wendy se ma, dink ek. En ek voel asof ek vir haar wil skree. Mevrou, hou vandag jou dogtertjie asseblief by die huis, want ek moet alleen wees. Ek stap gejaag. Maar Wendy haal my in. Asseblief, nie vandag nie Wendy, snou ek haar toe. Ek wil vandag alleen wees. Ek kyk af na haar bleek gesiggie. Ek sien sy lyk vandag so onnatuurlik bleek en uit asem. Hoekom nie oom, vra sy vir my. Hoekom wil jy nie, ek moet saam met jou loop nie? Ek gaan staan. Ek draai om na haar toe en ek skree. Want my ma is dood. En skielik wonder ek waarom ek het vir hierdie kind vertel. O, sê sy saggies, dan is dit 'n slegte dag, né, oom? Ja, sê ek, en gister was 'n slegte dag, en eergister was 'n slegte dag, en, ach, gaan toch net weg asseblief. Was dit seer gewees, oom? Sy kan net nie ophou. Was wat seer, Wendy? Ek is so moedeloos. Ek is moedeloos met hierdie dogtertjie en ek is moedeloos met myself. Oom, toe oom se mamie dood is, was dit vir oom seer gewees? Natuurlik was dit seer. Kap ek terug. Sonder om die bedoeling agter haar vraag te verstaan. Ek draai om en stap haastig weg. Versonke in my eie seer gedagtes. 'n maand of wat later, toe ek weer op die strand kom, kyk ek rond. Maar Wendy was nie daar nie. Ek voel skuldig en skaam oor my gedrag. En ek het haar nogal gemis, hierdie vrolike klein mensie. Ek stap op na die strandhuisie, want vandag wil ek haar nooi om saam met my te stap, omdat ek in so goeie bui is. Ek klop aan die deur en 'n vrou maak oop. Goeiemôre mevrou. Ek is Robert Petersen en ek mis jou dogtertjie so geweldig vandag. En ek het net gewonder waar is sy, want ek sien haar nie op die strand speel nie. En dit is so 'n mooi dag. O ja, meneer Petersen, kom in asseblief, sê Wendy se moeder. Wendy het so baie van jou gepraat. Ek is so jammer dat ek toegelaat het dat sy jou pla, meneer Petersen. As sy 'n oorlas was, dan vra ek u nederig om verskoning. Ag nee wat, sy is so 'n borrelende klein dogtertjie, so vreugdevol. En skielik besef ek, dat ek werklik bedoel wat ek sê. Ai meneer Petersen, Wendy is verlede week dood. Sy het bloedkanker gehad. Het sy jou dan nie gesê nie? Skielik draai die wêreld om my. En ek gryp haastig vir 'n stoel. Ek is sprakeloos, tot in die diepste wese van my siel geskok. Ai meneer Petersen, sy was so lief hier die strand. Toe sy vra dat ons hierheen kom, toe kon ek nie nee sê nie. Sy het soveel beter hier gelyk. En hier het sy baie gelukkige dae gehad. Maar die laaste paar weke was verskriklik pynvol. Dit was so swaar vir haar. En sy het so vinnig agteruit gegaan. Haar stem bewe. Meneer Petersen, sy het ietsie vir jou gelos. Maar ek het nie geweet waar om jou te kry nie. Haar stem bewe.
Wil jy omgee om so 'n bietjie te wag asseblief? Ek gaan dit net gou vir jou soek. Ek knik met my kop. Ek soek vir woorde, maar daar's niks. Hulle ontbreek. Wat sê ek vir hierdie pragtige jonkvrou? Sy gee vir my 'n vuil koevert met meneer Petersen opgeskryf in groot kinderletters. Ek maak het oop. Binnen is een tekening in helder kleure. Een geel strand. Een blauw see. En een bruin voor. En onderaan die woorde. Een strandloperkie vir u meneer Petersen om geluk vir u te bring. Ek kan die trane nie keer nie. En hier die kliphart van my, wat lang kal vergeet het wat het is om lief te hê, kraak en het breek in fijn stukkies. Ek neem Wendy se ma in my arms. Ek is so jammer. Ek is so bitter. Bitter jammer, mevrou. Is al wat ek kan uitkry. Oor en oor en oor. Ek is so bitter jammer. En saam huil ons. Daar die kostbare prentjie is geraam. En het hang in my studeerkamer. 6 woorde. 1 vir elke jaar van haar korte lewetjie. Sê vir my van harmonie, dapperheid en 'n onvoorwaardelike liefde. 'N geskenk van 'n dogtertjie met seeblou oë en hare, die kleur van die seesand. Sy het my geleer van die geskenk van ware liefde. Hierdie ware verhaal is opgeteken deur Robert Petersen. Dit het meer as 20 jaar gelede afgespeel. En hierdie incident het sy lewe onherroepelik verander. Ek dink, ons kan ook hieruit leer, dat ons tyd moet maak om die lewe te geniet, en dat ons tyd moet maak vir mekaar. Die lewe is so gecompliseer, die gejaag in elke dag se probleme en traumas, kan maak dat jy fokus verloor, en van die dinge wat regtig saak maak, vergeet. Gaan gee vir die mense in jou lewe, waarvoor jy lief is, vandag 'n ekstra drukkie. Net om te sê jy gee om. Net om te sê jy's lief vir hulle. En gaan stappe draai in die tuin. Ruik aan die blomme. Drink die skepingswonder van God in. En gee aan hom die eer. Wendy het nie maar toevallig op Robert se pad gekom nie. Daar is nie so 'n ding soos toeval nie. Sy was daar met 'n doel. So bring die Here dinge op ons pad met 'n doel. Soms is dit nie lekker nie. Soms raak dit daar diep binne in jou bors. Daar waar 'n waslap dit nie kan was nie aan jou hart. Maar sien die hand van God daarin en dank hom daarvoor. Want dit is sy hand wat besig is om jou hart te was. Ek bid vir jou 'n strandlopertjie dag toe. Hoor jy my stem, hoor die see? Dit klink so ver oor die val. Dit het die klank.